Ouens, vandag is ons hier by die Orania Kulturele Museum. Hier is klomp ou geld en goed, soos julle kan sien. Goed van die Boesmans en Zulus wat hulle opgetel het en soos gevind het. Hier is dit van 1652, dis toe Suid-Afrika begin het as 'n Nederlandse kolonie. Tot die 1800s. Jy kan jy sien gebruik hulle nog kruitgewere, een van Riebeeck. Al daai. Hier in die volgende kamer is ons al hier by die nie koloniale stadium nie. Hier is ons nog toe die trekkers apart was, hulle aparte groepe en al daai is. Nou is ons hier die 16 Desember 1838 by die slag van Bloedrivier met die laar. En hier is dit van 1850 tot 1870. Die goed wat ons gehad het. Hier is ons by 1856 by die vestiging. Hier het ons al republieke gevorm. Die Vrystaat en die Transvaal. Hier is die Boereoorlog, hier is die Transvaal. Kan jy alles sien? Julle kan pause om te lees wat hier staan. Bierbekers, ammunisie, gewere. Ons kan nogal sy Engelsman geroer het van 'n kilometer af net so ding. Hier kom ons by die Boereoorlog, die eerste Boereoorlog. Hier is die gewere en alles. Ons generale. Ammunisie. Ja, nee, nog nie die Boereoorlog nie. Dis van 1856 tot 1890, die opbou tot die Boereoorlog. As julle Duits kan verstaan, kan julle maar pause en daai lees. Sakhorlosie, ek het so een by die huis. Skeermesse, skerpmakers, vuurhoutjie boksies, kershouers. Hier is ons nou, ek dink uiteindelik by die oorlog. Duitse Mausers, Engelse Lee Enfields wat ons gebruik het. Britse offisierskompas, eeu. Jy kan pause om al die te lees. Jan de Wet. Pause maar om te lees. Of julle kan dit self kom soek hier by die museum in Orania. Hier is alles goed wat die ouens uitgegrawe het en opgetel. Hoe eindig geloop soos daai op? How? Ja, cool doppies, patrone, beltbuckles, kaboom. Hier is kaarte en alles van die goed. Sien julle daai groot perde skoen? Daai is nou van die eerste Boereoorlog. Dit is 'n Engelse perdeskoen. Hulle het massiewe perde gehad en daai kleintjie is Afrikaanse perde en die ding is, die Engelse perde was gemaak vir modder en goed, nê? Maar die Afrikaanse perde is gewoond aan die harde grond. So is seker hoekom. Botteltjies en goed. Kamp. Hier vind ons nog goed. Hier is nog bandeliere, ammunitiehouers, stripperclips, beersie, waterbottel, ou Afrikaanse uniforms nog van die 1980s. Hier stap ons nou en hier is ek weet nie wat nie. Kyk die geweer, die is maar 1980s, daar rond, die is jaggewere, jagmesse, hoedens, cool goed. Check daai massiewe geweer daarbo. Daai wat se noem Kentucky Ballistics, hy sal dit nogal seker geniet. Shout out aan hom. Skryfgoed, penne, potlode, skeergoed, hygiënes. Hier is ou goed van soos vliegtuiens, ouens. Ja, Suid-Afrika het eintlik 'n lugmag gehad op 'n tyd, Eerste Wêreldoorlog, Tweede Wêreldoorlog. Ons was in albei, glo dit of nie, ouens. Ja, check dit, hier's vliegtuigcontrols, al daai Suid-Afrikaans. Kameras, filmgoed. Ek weet nie wat daai ding is nie, julle kan my in die comment section sê. Hier kom ons by die polisie uniforms. Suid-Afrikaanse polisie. Ja, pocket mask, dit seker nou so 'n masker of iets. Ja. Hierso is polisie-uniforms. Dit is nog wat my pa gedra het toe hy in die polisie was. Hier kom ons, my oupa was in die SADF. Hy was 'n kolonel in die SADF. Hier's van hulle uniforms en patches en goed. Hier is ou webbing. Traangaskanisters. Deesdae mag jy nie meer op die ouens skiet as hulle toys gooi en klippe goed nie. Daai dae het ons hulle nog gegooi met traangas. Maar ja. Hierso ou kanondoppe, al daai, nog 'n uniform. Julle het seker al gehoor van die Rekkies, as julle nie het nie, dit was die Suid-Afrikaanse Special Forces. Ek het so baadjie, as julle kan onthou, nou nie daai nie, maar die battle jacket. Hier is ander goed, batterye en goed. Mortier helmet. Hier kom ons weer terug na Wêreldoorlog 1 daar rond. Check net hoe klein hier Duitse staalhelm is, hè? Ouens, daai ding was nie groot nie. Hier is helmets, ou fone, ou doppe, ou radio. Ou hoedens hier goed. Check daai ou radio. Jy kan seker as jou ammunisie opraak, 'n ou doodslaan daarmee. Hier is 'n klomp ou gewere, né? Kyk hoe cool was dit. Die is 'n kindgeweer. Kinders het gewere gehad daai tyd, né? Lucky. Almal van hulle is .22 of 45 kaliber, soos julle hier kan sien. Maar kinders daai dae het hulle eie guns gehad. Hoe lucky. Hier is kinderpoppe en speelgoed. Ja. Hierso is nog 'n pop. Hier kom ons by, ek weet nie wat nie. O, hier is die voortrekkers. Ek was eintlik in die voortrekkers op 'n tyd. Voortrekker goed, drawertjie hoed. As julle nie weet nie, 'n penkop is 'n seun en 'n drawertjie is 'n dogter in die voortrekkers. Hier is ons nasionale herdenkingsgoed. Ja, ek gaan die vlag wys.